Hi julle, welkom bij Vastkap. Ek hengel vandag bykie by Trout Hunters, net buitenkant Kreesdorp, op die Taltonpad. En oog, slechte tijd van die jaar om te hengel. Einde van die winter, watertemperature was al lekker op, en hulle is weer lekker af, en hulle is op en af, en die arme visse weet nie wat ek kan doen nie. Soos wat ons in die vorige programme gesê, traditioneel een baie moeilike tyd van die jaar om te hengel. En dus ook om ek gekies het om hier naartoe te kom. Dit is lekker nabij. Je kan sommer net vir sondagmiddag hier naartoe kom, bietjie lekker kom hengel. En alles wat je in die groot dam wil gaan toepas in die somer, of in die lengte wat voor ons lê, kan je hier ook kom doen. Nee. As jy hier naartoe kom, kom hengel maar met jou kort stokkies. Ek hengel vandag met die Waft Black Stallion stokkies, 10 voeterkies, lekker sag. Het nie rarig langer stokke nodig vir hierdie dammekie nie. En dan het ek ook hier Waft 3000 katrolliekies. Prachtige combinatie, 5 pond double X hybrids in lijn. Glyrietvleisdrop herhaal op mijn eerste poeliespan, ek gaat vir hom nou vang. Net een lekker lichte travel pakkie. En jy het met die stokkies kan ons omtrent oorals hengel deesdae, selfs in die valdam waar die visies baie naby byt. Maar kom kyk lekker saam met die program, ons gaan kyk die rede hoekom ek hier net gekom het. Traditioneel, hierdie klein dammetjies vang ons hierdie tyd van die jaar dalk een bietjie groter vis en ek is nogal lus om een groterige vis te vang. So, kom ons kyk wat gebeur, kom kyk lekker saam. Kom ons kyk hoe werk ons die dag uit. En soos wat ons aangaan deur die dag plannetjies maak, gaan ons vir julle wys wat ons doen en wanneer ons veranderingkies maak. So kom kyk net lekker saam en geniet dit saam met ons. Dag gaan ek vis vang alleen, al skyn die son, al val die reen. Soos julle kan sien, het ek 'n paar bolletjies hier voorberei. Nou, ek gaan nou nie traditioneel bolle gooi met my visstok soos wat ons dit in die dam sal doen nie. Maar wat ek gaan doen, daar aan die ander kant, is al so'n donker stuk in die damwal. Dis waar my merk waantoe ek gaan hengel. So ek gaan nou hier omstap en 'n paar bolletjies daar voor afgooi. Dit is omtrent as ek so met skat so 60 meter so toe. Gaan die bolletjies daar afgooi en vir my so lekker voerplekkie maak. Dis die voordeel wat die ou het as jy by 'n klein dammetjie hengel. Jy hoef nie te sikkel nie, maak het vir jouself makkelijk. Druk 'n paar normale balle, maak hulle dalk bietjie sagter as dit waarmee hengel, want die ou wil hulle met vinnig blus en die karpies daar intrek. So ek gaan nou omstap hulle daar ingooi en as my stok nou byt, as ek nie is, is die kameraman se werk om te vang. So hier gaan ek, ek gaan gaan omstap. Ons sukkel bietjie om die visies te kry by Trout Hunters. Hier is 'n klomp vis wat net op die oppervlakte beweeg en is nou typies hierdie tyd van die jaar. Die vis is in die boonste laars van die water en hulle is nie waar die hoeke is nie. Hier is soos 'n oomie wat hier agter ons in die agterste dam hengel. Nou, hulle hengel met 'n dobber en 'n stukkie droë brood wat hulle so gooi om boop die water. Hy het nou al 2 mooi karpe gevang so. So wat ek nou gaan doen, ek gaan so bietjie om die dam stap, kyk waar ek aktiwiteit sien. En dan gaan ek dalk nou terugkom, een van my stokke vat. En dan gaan ons kyk of ons nie 'n karp of so kan vang nie. Maar ek los my stokke in, as daar iets gebeur, dan sal ons hom kom aandag gee. Maar ek gaan nou eers gou 'n draai stap en kyk of ek nie aktiwiteit op 'n ander plek sien nie. Ek was nou net so na die hoekie daar agter my. Daar so, toe sien ek 'n karpa in die vlak water. Teen die kant, die water is seker net so diep. So die stokkie wat ons daar teen die kant gegooi het, waar ek vroeër vanoggend daai bolletjies gegooi het. So dis maar winter, ou moet dit onthou. En die water is baie koud, al is dit hier buite lekker warm. Ons moet onthou, die visse is net so vinnig soos wat die water hulle toelaat om te wees. Hulle is koudbloedig. So, geduld, al is dit 'n maklikerige dam om te hengel. Dis nie altyd maklik om die vis te vang nie. So, hierdie vis is daar op die oppervlak. O, spring aan die een, halfpad soen toe. 'N lekker ou swaarige vis hierdie. Beklei nie baie hard nie, maar weer vir my 'n teken van die koue water, want gewoonlik hier by Trout Hunters beklei hulle redelik hard, omdat die ou hulle naby aan die kant vang, weet hulle sommer van die begin af
wat hier nou moeilijkheid is. Een redelijke vis, langmaar vis. So, kom ons hoop hy bly aan. Die geel lijn, double X, maak het nogal redelijk makkelijk om hom heel tyd op te hou. Hy kom nou rarig soos een ou sak patatsie aan. Ek het een amandelpijkie op die onderste hoek gehad, wat ek in die helfte geknip het. Nou, dit lyk my hy die pijkie opgetel. Aan die boonste hoek is daar een piesangpijkie. En ek kan sien die boonsteen is nog daar. Kom sien. Ah, sy. Kom, ons maak het so. Ah, sy. Ek het nou nie my mat hier so nie. Ons gaan hom hier mooi op die gras neerset. Hierdie 084 na hoekie het van achter hy been in sy bek gevang. Ah, sy. Lekker maar mannetjie skarp sien. Dis hoe mannetjie skarp lyk. Hopelijk vang ons nou een wijfie karp. Maar wees ons veel hoe lyk hulle. Hulle is gewoonlik hierdie tyd van die jaar bietjie vetter. Het hom baie eiers in die pensies. Kyk, ons glip hom terug. Kyk ons. Of ons nog ene kan vang. Dankie, jou maat. Oké, wat ek op hierdie stroppie sit, hierdie donker kleur wat julle hier sien, is almond nitro. Lekker, redelike sterk almond van Supercast. En dan het ek soms een bykie almond supreme boe oor dit gegooi. Dis maar net om, die ene is, altwee is baie soet amandels. Traditioneel vang ons baie vis in hierdie dam met amandels, so ek het maar weer diezelfde ingegooi. Twee amandelpijkies wat ek net die koppiekies van afgeknip het, baie klein aasies vir hierdie tyd van die jaar. Ek druk hulle nie terug in die bolle nie, ek wil nie hulle moet loshang. Omdat die karpe nie baie wei nie, wil ek hulle met alkaai los as die heel eerste optel. Die bolliekie is baie sag, so dis ook vir my belangrik dat die bol oplos. En wanneer die karpe op die bolliekie begin wei, laat hulle nie rarig iets vas het om op te tel nie. Maar ek gaat hom net so terugsit, so hopelik lê hy weer so 15 na 20 minute, dan kry ons nog 'n visie. Ok, ek het hier om die dam gestap en daar achter die riete is daar een klomp karpe. Ek weet nou hoekom vang ons die vis nie. Hulle allemaal lê in die baie vlak water binnen in die riete. Maar ek is nou klaar reg vir hulle. Wat ons gaan doen, ons gaan bykie op die voete die karpe bekryp. En al wat ek hier gedoen het, ek het so 2 lengtes van die stok extra leader op my katrol gedraai. Soos wat julle kan sien, een lekker dik geelijn. Nummer 5 veer na daar opgesit. Die vlieghoeken is in my sak, bietjie sterker vlieghoeken. Ek gaan nou die karpe in die riete soek en dan gaan ek die aasie vir hulle dip. Ek het my emmer voer saamgevat toe ek so gestap het en ek het die voer liggies in die riete ingegooi en hulle het dadelik begin eet. So hopelik gaan ons nou vir julle vis of twee op 'n ander manier vang. Maar kom stap saam, dan kyk ons wat gebeur. Ons het een visie hier aan. Ons het bykie gaan rondloop achter die riete om te kyk of ons haai visse wat binnen in die riete is op camera kan vang. En toe wat ek doen met my een stok, ek het net hiervoor, op hierdie punt, het ek een paar bolletjies ingegooi
en sommer net die stropje daar neergezet. En ons was kaars aan de andere kant, toe sê die oom vir ons, die stok loop, so ons het nou nie regtig kans gehad om aandag te skenk aan die karpe daar nie, riete nie, maar hulle is in elk geval so half van die uitbeweeg. Nie baie groot vis hierdie nie, ander hoekie het hem opgevang. So, kom ons krijg maar die barre, baie ronder vis hier as die eerste een, hierdie kan daar gewys die karpie wees. Wat daar recht maak vir die spoon. Azee! Kijk hier die mooie conditie van hierdie jongkarp. Nou hier is hy. As ek skat, dan is hierdie karpie seker so'n stand uit 4, so is daarom nog nie een tannie karp nie. Maar is een wijfie, definitief. Kijk hier die verskil in die bou. Sommige kort en stokkie. En hy magie wat so lekker hang daar. Definitief eierkies wat al gevorm het nou dier die winter. Maar kom, skraal dadelijk terug. Nog nie onnodige stress op hulle plaasie. Ons ei gaan leef ons baie eierkies. Ek gaan nou hierdie stokkies maar weer so teruggooi. Ons gaan dalk later, sal ek weer een draai gaan stap en net kyk of hy karpe daar achter die riete terug beweeg het. Maar weer dieselfde asies, precies dieselfde as wat ek nou vir julle gewys het. Die twee amandels op die voerbal, twee amandelpuitjies, sagte superkast voer. En as het ander werk, dan gaan ek het bly doen, tot ons genoeg visies het vir hierdie program. Ok, wat ons gaan doen, vir ons gooi tegniek in hierdie episode, op klein plekjes soos hierdie, en baie in plekke in die riviere, is het, en vooral vir kompeterende hengelaars, is het baie belangrik om baie akkuraat en op een kool te kan hengel. En daar is verskillende maniere hoe een ou dit kan doen. Gaan nie altyd net oor ver gooi nie, maar het gaan oor akkuraat gooi ook. En wat ek vir julle gaan demonstreer is hoe om in te haak en hoe op die inhaak methode baie akkuraat kan gooi. Nou op ons katrol het ons line clips. Wat lekker is van die Raging Bull katrolle, daar is die spaarspoele 3 line clips, hierdie het net 1. Maar wat ons gaan doen, ek het nou aan die oorkant het ons superkast sak neergesit en is my teiken waant ook gaan gooi. Nou in hierdie dam specifiek is het baie belangrik om baie nabij aan die kant te hengel. Wat ek gaan doen, my katrol is nog nie ingehaak nie, ek gaan nou eenvoudig gooi in die richting gooi, kyk laat my richting reg is en om so nabij as moontlik aan die kant probeer kry. Sou ek kort wees, gaan ek my lyn hier achter net so bykie verstel. Sou ek lang wees, dan sal ek hom terugtrek tot hy net in die water is en dan gaan ek hom inhak en dan gaan ek vir julle verduidelik hoe hy ou verder op die techniek gooi. Maar kom ons kyk wat gebeur met die eerste gooi. Ek dink wat baie belangrik is, gooi eerder die, wanneer jy jou eerste gooi maak, gooi hom eerder bykie hoog en probeer die afstand beheer dier net bykie druk op die katrol op die lijn toe te pas. So wat ek gaan doen, ek gaan lekker staan, ek gaan oor my kop gooi, nie baie ver gooi nie, ek gebruik die stok om te mik en gooi hom, hy lyk goed. Oeh, perfect. Hy is net links van die sak en hy redelijk teen die kant. Ek wens ek kan het altyd so makkelijk so recht kry. My lijn is nou, daar waar my lijn nou geval het, is hy nou redelijk stuif. So al wat ek nou gaan doen, ek haak hom hier so in, op die line clip. Daar is hy ingehaak. Die lijn kan met ander woorde nou nie verder as dit gaan nie. Ok, wat ek nou gaan doen, gaan hom uittrek. En vir julle nou demonstreer hoe ons die afstand nou elke keer gaan beheer wanneer ons ingooi. Dis ons nou een katrol met hardklip terwyl ons gooi tegnieke demonstreer. Oeh, dit is die my vis wat so spring, ek hoop hier so nie. Dit is hier onder dier die ander lijn. Asai. Oeh. Hier is nou een lekker dier mekaar story. Besig met die gooi tegnieke. En daar buiten vis. Nou lyk het of ek met 3 stokke hengel. Hier is nogal een redelike groot vis. Wat ek gedoen het hierso, ons het die vis is verskrikkelijk actief boe op die oppervlak. En ons het probeer om die karpe op die oppervlak te vang met flouties wat drijf, omdat hulle so actief daar is. En dit het nie lekker gewerkie. En toe ek nou terugkom, is ek die lus om weer een rietvleister op aan te sit nie, sit ek net een enkel hoekie aan met een amandel mieliepit, net so uit die botel uit en ek sit soms so'n sachte stikkie voer, net so achter die pit en ek het hom fysisk onder my ander poliesman gegooi. 5 tree van die kant af en ek het een loshand voer gevat
en het net so op hom gegooi. Ek het al 'n paar bolletjies vroeër hier ingegooi. En wraggies, dit was nie lank nie. Toe hardloop hierdie katrolle, sy nie 'n baie groot karp nie, maar dis 'n vis. En hoe sê jou skala? As hy lyk soos 'n vis, as hy ruik soos 'n vis, dan is hy 'n vis. Wat lekker is van hierdie tegniek, geen sinker nie, niks, dis net jy nie vis. Hierdie lyk weer na 'n wyfietjie vis. Het lyk my die mannetjies is actief boop die oppervlak, dis definitief die langmaarvisse en die wyfies eet onder. Dit is nie een groot vis nie, omtrent so kilo, maar magies is hierdie vis lekker sterk. Kom sissie, kom. Asai, kom, die mense wil sien hoe lyk jou poepens. Asai, beautiful. Asai, kom ons wees vir julle hoe lyk sy. Ja, hier is ons grootste visie vir die dag nog. Nie die langste ene, maar definitief die swaarste ene. Hy 08 veer na hoekie. Maar in die hoek van die mond, kyk, daar is nie sinker op. He. Net my snap sowel, met die hoeklijntjie. Is baie om sommer aan die waterkruin, sommer die pad uit. Prachtige visie. Lekker swaar, vet van die eiers, goeie kondisie. Maar kom, ons sit daar terug. We gaan ons aan met die gooi techniek. Ek dink voor ons dit doen, gaan ek julle gou wys. Ek gaan hierdie stok precies dieselfde weer insit. So jy hoef nie altyd ver te hengel nie. Jy kan die visie op jou voet ook vang. Om net stil wees. So kom ons kry hierdie enetjie terug. Asse. Ok, daar is my almond millipet. Hy die superkast borrel uit, soos jylle daar kan sien. Staan sommer nog oop die boon die viskas, ek moet net onthou om toe te maak. Wat ek in my hand het, stikkie superkast voer. So dit druk het net so sagies om die hoekie en om die lijn vast. Die idee is dat hy so vinnig as moontlik blus. En dan gaan ek hom letterlik weer onder my poliesman inswaai. Waar is hy? Nou wie sê, jy kan nie op jou voete vis vang nie. En dan vat ek een handjie voer, soms ek een lekker los voer. En ek gooi dit op sy kop. En een van die dag gaan Werner my vraag, ek moet saam om kom paal hengel. Maar jy teek aan sy boeta. Ek vang karpe. Right, kom ons gaan aan met die gooi techniek. Dat is jylle wys, onthou ons het om nou klaar ingehaak. En nou vir jylle wys, hoe beheer ons die afstand met behulp van die line clip. Okay, wat ek nou gaan doen, ek gaan nou gooi op die sak, dis onthou, dis my kool, dis waantoe ek wil gooi. As ek klaar gegooi het, gaan ek die stok achter toe bring. Wanneer die lijn teen die line clip haak, gaan ek die voerbal so sag as moontlik op die water neersit. So ek het my merk, gooi hem hard genoeg, bring die visstok sy punt terug. Okay, recht teen die kant, lekker beheerbaar, baie makkelijk. Ek gaan nog so enetjie vir julle doen. En dan gaat ons vir julle van voor af wys hoe lyk het. Ok, ek gaan weer vir julle wys. Gaan ons op ons voerkool mik, of op ons merk mik op die ander kant se oewer. Gooi hem lekker hoog. Bring die stok se punt terug. Wanneer hy haak, laat die stok saggies vorentoe gaan. En ons gaan teen die kant. Nou vir die van julle, wat nou bang is, laat wanneer jy 'n reelrand kry, dat die vis jou lyn gaan afhardloop. Kyk nou hierso. Ek gaan nou net eenvoudig my lyn styf maak. Sodat hy sal reg wees om 'n poliesman aan te sit. Sit ek my buitranner aan, en met daai bietjie lyn wat ek nou uitgesit het, kyk hoe ver gaan hierdie katrol nou kan hardloop. As jy nou nog nie by jou stok is nie, dan is jy baie ver of jy slaap. So, jy kan dit selfs deur die stok se punt bietjie verder terugbring, kan jy vir jouself meer ruimte gee daar agter. Een van die ander tegnieke, maar nie so akkuraat nie, is om jou lyn te merk met 'n permanent marker, maar ons sal dit in 'n volgende episode vir julle verduidelik. Alright, hier is ons laaste visie vir die program. Weer op my gewiglose strop. Hier reg onder my ander poliesman. 'N lekker lang wintersmiddag gewees. Ek het begin dink ons gaan nie hierdie laaste vis vang vir die program nie. Vir die van julle wat saam gekuier het, sê ons so lank dankie. Onthou elke donderdag aand, 7:30, nuwe episode van Vaskap. Stuur asseblief vir ons. ASTV het 'n nuwe ding aan die gang. As jy van Vaskap hou en jy wil Vaskap aanhou steun,
stuur asseblief die woordjie vaskap, gevolgd door ja, na 41049. Ons gaan die nommer in elk geval hier onder op die skerm sit vir julle. So, as julle wil nog reekse van vaskap sien, laat weet asseblief ons, dat ons vir die mense kan oortuig, ons hoort die, en ons gaan, dan gaan ons nog baie lang op die kassie bly, maar ons het julle hulp nodig om dit te doen. En dan, onthou, eerste naweek in September, het ons een lekker vaskapcompetitie daar by Rode Koppies. Lekker groot pryse, wat daar beskikbaar is, vir die mense wat wil kom, en een naweek daarvan maak. Naweek verblyf is R100 per persoon, wat baie, baie goedkoop is. En die kaartjies is by die hek beskikbaar vir die competitie. Kom hengel saam met ons, ek is ongelukkig nie daar nie, ek is op pad terug van Italië, maar daar gaan een klomp mense wees, wat al klaar bevestig het, so kom hengel lekker saam. Hierdie visie wil nou nie saam speel nie. En daar, moet nie opstaan of die tv afsit nie, nie nou gaan slaapie, vaskap extra kom hierna op. En daar is een klomp goeikies in vaskap extra. Oeh, ek het een speelkarp gevang, dis nou vir my so prachtig. Is dit een maar mannetjie speelkarp met een groot kop, assai. Dit is die eerste keer dat ek een speelkarp in hierdie dam vang, ek het al een in die boonse dammetjie gevang. Sjo, wat een prachtige vis. Kijkie, weer een strop sonder een gewig, baie baie makkelijk gewees. Ek het hom aan die buitenkant van die mond gehaak, so ek het een lang stukkie asie opgehaad, so hy het seker aan die bokant gevat. Maar is tyd om huis toe te gaan. Gilbert het vanavond een 40ste verjaarsdag partykie waarvan hy nie weet nie. So, geluk met jou verjaarsdag, Boeta. Ons het laatste week in Italië gevier en hy is vir jou een visie. Hy is net bykie maar. Maar een prachtige vis om die program mee af te sluit. En onthou, as daar iets is wat jy wil weet van varswaterhengel, kom kuier elke donderdag aan saam op vaskap. Stuur vir ons die e-pos, Facebook ons, moedig jou vriende aan om Top TV te kry. Want is net hier op Top TV waar jy kan vaskap kyk. Ek gaan hier elke terug sit, jy moet tot de volgende keer lekker kyk, lekker bly, lekker vaskap. In die son gaan staan, sonder my sorge, weg van die bol, by die gejaag na wind, is by die huis my kind. Dis net ek en my son skyn, langs die water, oeh, vandag gaan ek vis vang. Ek terug en die jou lewe is weer op sy rug, die vis adem, sing alleen.